Goeie, jy's ingeskakel by Boer Media en ons gas vir vanaand, daar gaan die alarm af. Ons gas vir vanaand is alom bekend, hy het geen voorstelling nodig nie. Ernst Roots, welkom by Boer Media. Dankie, dis lekker om julle te gesels. Ek kyk altyd julle program en dis my eerste keer dat ek saam op die program is, so dis vir my 'n groot voorreg. Ja, nee, ons sal sien uit na hierdie gesprek. Nou ja, soos jy weet gaan ons jou eers so paar paar vragies vra om jou beter te leer ken. En dit gee mense die geleentheid om dan die skakel te deel. En gewoonlik die eerste vraag is jag of vis, maar ek het hom so 'n bietjie verander vir jou. Jag, vis vang of skaatsplank ry? As jy vir my vra jag of vis vang, dan sal ek sê jag, maar as jy dit so verwoord, dan sal ek sê skaatsplank ry. Ek het vandag nogal het 'n ou vir my gevra, ek moet asseblief vir hom 'n sy kinders het nie wil hom nie glo dat ek 'n skaatsplankryer is nie. Ek moet vir my asseblief daai video stuur wat ek eendag op Twitter gesit het waar ek 'n kickflip doen. Maar nee, ek was maar 'n groot skateboarder soos hulle dit sê op skool gewees. Maar ja, ek sal my tande uitval. Ek het baie respek vir jou. Ek het die video gesien en my kind probeer dit ook, maar ja, ek moet daar afbly. Maar sê ek gou my op die jagkant gunsteling kaliber. Ag, ek is nie so 'n vreeslike ervare jagter nie. Ek het nou die dag met 'n 308 gaan jag en ek het nie 'n voorkeur hierdie kaliber of daai kaliber nie. Vir my gaan dit ook nie so seer oor die dit gaan vir my eintlik eers so seer oor die skiet self nie. Dis ook lekker natuurlik. Dit is vir my meer daai eintlik die aande is met die lekkerste van om te jag. As daai om die kampvuur sit en miskien 'n bietjie gitaar speel of stories vertel en 'n biertjie drink en 'n vleisie braai, daar's nie 'n beter gevoel of 'n beter ervaring as dit nie. Maar ek het vroeër vanjaar het ons daar naby Stellenberg gaan gemsbokke skiet en gemsbokke en springbokke en dit was heerlik geweest. Ek het eintlik net weer dat besef ek jag te min, so ek moet maar plan maak dat ek elke jaar by die jagveld uitkom. Nou daag ou gehoor te sê hy is van die opinie dat ons as mense se natuurlike posisie of se natuurlike habitat is maar nog steeds die veld. Ons moet nog steeds daar uitkom af en toe. Soos jy sê, alles is nie om te skiet nie, maar net om daar te wees. Maar dan moet ek jou 'n ander ding vra. Die musiek smaak. Wat is jou gunsteling musiek? my vrou weet al, partykeer as ons in die kar ry en daar speel 'n liedjie, dan sê ek vir hierdie is ernst musiek. Nou ernst musiek is dit wat hulle in die 1980s as bose musiek beskryf het. Dis maar dit wat hulle in die 80s heavy metal genoem het. Maar as jy dit vandag luister dan van mense sê dis old school rock en sulke tipe goed. Ons het interessante storie. Ek speel mos in 'n musiekgroep en ons was genomineer vir die South African Metal Music Awards. En ons was daar gewees, maar ons is maar baie lig in die broek teenoor van daai ander groepe wat daar is. Ek's huiwerig om te sê ek hou van metal, want daar's baie genres van metal wat ek glad nie van hou nie. Ek hou van die ou tyd se goed. Ou Metallica van die 1980s en die ou Columbus, die ou Iron Maiden, daai tipe goed hou ek baie. Dis my genre. Hoor eens, maar ek het nou al van jou video's gesien waar jy daai taart tokkel. Is dit 'n ding wat van jongs af gekom het of is dit iets wat jy later van jare aangeleer het? Ja, nee, dit kom so van hoërskool af. Ek het begin met basgitaar. Eintlik het my neef in 'n Daar's hy, verskoning vir die tegniese probleme. Dis einde van die jaar. Die Vrystaat se sein is op en dit lyk my almal wil gaan vakansie. Ekskuus Erns, dankie Koet daar agter die skerms dat jy ons weer bymekaar uitgebring het. Erns, jy was besig om vir ons te vertel hoe jy nie 'n oues vir sokkie jol treffers nommer 14 nie. Ek hou van Afrikaanse musiek. Ek hou van rustiger ballades, daai tipe goed, veral gitaarmusiek. Ek is nie 'n sokkiejol tipe ou nie. Nee, ek is vir nie van die kykers weet nie, ek speel mos in 'n rockgroep of ons noem dit 'n bleeksiel swaar metaal orkes. En ons was nou, ek dink gister of eergister, bleeksiel natuurlik oor ons dra brille en ons het kort hare en sulke goed. En ons was nou 2 dae terug, net hierdie week, was ons genomineer vir 3, hulle noem dit SAMAS, maar dis die South African Metal Music Awards, en ons was daar by die funksie gewees, maar ons was maar baie lig in die broek teenoor daai ander metal groepe. Dis hoekom ek huiwerig is om te sê ek se metal het, want daar's baie genres, daar's soveel genres van metal soos wat daar genres van
van musiek is en meeste van daai is goed wat ek nie luister nie, maar ek hou van die soos ek sê, ek hou van die ou tyd se goed, die goed met vinnige kitare en die goed met skoon stemme waar jy kan hoor wat die ou sing en daai tipe goed, maar gitaarmusiek oor die algemeen is ek 'n groot aanhanger van. Dis alles maar weet jou kinders is nog klein, so die vraag is, ken jy vir Lollos? Ek ken vir Lolos. Dis eintlik interessant net jy sê, jy weet my kinders is nog klein. Toe loer my een kind loer nou vir my deur die venster. Toe sien ek kyk vir hom, nou kyk hy weg. Hy het nou die gordyn hier oopgemaak. So jy gaan daar nog kinders hoor skree of iets in die agtergrond. Maar ja nee, ek ken daai goed. Ek weet jy word maar geforseer om daai goed te leer en my kinders het vroeg vanjaar Minecraft ontdek tot my spyt. So ek weet al alles van Minecraft af. Nie hoor ek het nog geen 1 minuut Minecraft gespeel in my lewe nie, maar ek weet al alles van my speletjie af. Ja, nee, gelukkig is hierdie 'n familievriendelike program, so jou kinders is welkom. Minecraft, interessant genoeg, deel ek jou sentiment, want oral as jy iewers heen ry, dan word daar speletjies gespeel soos raai watse metaal word in die myn vir dit en ek weet nie wat ja, ja, as ja. So ek deel jou pyn. Ja. En verskillende stones soos hulle dit noem en verskillende diamante en ek weet nie wat alles nie. Hierdie goed wat jy nou moet myn en dan moet jy nou goed kan bou en hierdie swaard is sterker as daai swaard en al daai goed. Hoe sommer ten minste leer dit hulle bou. So dit is darem 'n goeie punt. En as ek moet jou vra, wat is jou gunsteling boeke wat jy lees? Ek sien daar is verskriklik baie boeke daar agter jou en ek weet jy doen baie navorsing. Maar as jy lief vir fiksie of nie fiksie nie, wat lê langs jou bedkassie? Ek lees nie baie fiksie nie. Ek is toevallig op die oomblik besig om 'n fiksieboek te lees, maar dit is eintlik die uitsondering. Ek lees nou Brave New World van Aldous Huxley. Dis 'n ook 'n baie bekende, maar bietjie minder bekende bekender, noem dit nou maar 'n weergawe van 1984. George Orwell het 1984 geskryf en Aldous Huxley het Brave New World geskryf. Is dieselfde tipe dystopian dis hulle dit in Engels noem. Ek hou van ek het die laaste tyd, ek dink is net oor ek swat, baie van die boeke hier is nou maar eintlik maar ek's besig met my studies, ek's besig met my doktorsgraad in publiek reg. So ek het 'n hele klomp leeswerk. Ek is eintlik deur my leeswerk, ek moet nou net my skryfwerk klaar doen. So ek het hierdie jaar baie filosofie gelees. En eintlik 'n belangstelling daarin begin ontwikkel. Dis oor ek het moes lees vir my D. Ek het baie van hierdie ou goed moes ek nou deur gaan John Locke en Edmund Burke en Alexis de Tocqueville, al daai ou klassieke goed en Plato se goed het ek gelees en maar oor die algemeen hou ek van ek hou maar van nie fiksie, ek hou van politieke goed. Ek hou van goed oor ek's nie ekonom nie, maar ek hou van noem dit nou maar aktuële of kontemporêre goed. Ek hou van daarvan om oor ekonomiese goed te lees, oor politieke goed. Maar dit gewoonlik as dit 'n bietjie meer ideologiese of 'n filosofiese onderbou het. So ek sal nou nie 'n ekonomiese boek oor vraag en aanbod en sulke goed geniet nie, maar ek sal Hayek se The Road to Serfdom geniet of Thomas Sowell se goed oor ekonomie. So dis maar meer ek probeer maar goed lees wat ek hou baie van lees. Ek kan nog altyd baie van lees hou en ek probeer maar goed lees wat ek gebruik in my werk. Wat ek al skryf of as ek iewers in 'n onderhoud is of dat ek hier konteks het as iemand vir my sê John Locke het gesê dit en dit, dan weet ek wie was John Locke en wat het hy gesê en wat was die konteks. So ek hou van daai tipe goed. Hulle kuier saam met Ernst Roetsie op Boer Media, so tussen deur die syne wat ons bietjie probleme gee, maar dit is Desember en hopelik gaan ons Desember bietjie 'n blaaskans kry afhangende van wat die president vanaand later gaan aankondig. Ernst, ek moet nou so 'n bietjie teruggaan en vir jou die vraag vra, jy weet, waar het dit alles begin vir jou? Was jy van skool af betrokke by die politieke of die kulturele kant of waar het jy tot daai besef gekom, hierdie is wat ek wil doen? Ja, ek het ek was maar nog altyd van skooltyd af het ek vreeslik in die goed belang gestel. Ek het nooit in politiek belang gestel nie. Ek stel eintlik nog steeds nie in politiek belang nie. Hoewel mense my assosieer met 'n politikus, ek is dit is my baie vervelig om nuus te lees oor watter faksie in die ANC het nou die oorhand en wat is nou die situasie in die DA en met wie gaan die EFF 'n koalisie sluit en wie wat se party doen goed en wat se wyk. Dis nie ek lees daai goed wat ek moet dit weet, maar dis nou nie goed wat my opgewonde maak nie. Ek is 'n kultuurou. Ek was van kleins af, ek het in 'n huis groot geword en 'n familie groot geword wat ook nie vreeslik polities ingestel was nie.
maar baie kultureel ingestel was. En ons het as kinders toe ek klein was, het ons op voortrekkerkampe, my oupa en ouma was baie aktief. Hy was op my oupa was op die Transvaalse, die hoofraad van die Transvaalse voortrekkers en ek beklom van die goed gewees. Ek dink hy was op die voortrekkers se hoofbestuur ook. My ouma was van kleins af daar betrokke, eintlik aan altoe my kante. My altoe my oupas en altoe my oumas was hulle hele lewe daar. En later het ek was ek by die AVKB betrokke die as ek 'n kind het ek op hulle kampe gegaan, dis die Afrikaner Volkskultuurbeweging, 'n baie swaar naam, maar ek het nog altyd in die goed belang gestel en ek het nie net nou gesien ek hou baie van geskiedenis. Geskiedenis lees veral Afrikaner geskiedenis. Ek het net nou die dag ek dink hy lê dalk hier. Hy lê nou net nie ander vertrek. So pakkie ou 'n pakkie. Ek het 3 ou boeke van Jopie Fourie wat hier in die 20s, 30s, 40s geskryf is. Ek het nog die boeke wat erfstukke wat ek gekry het eintlik van my altoe my oupas af aan my pa en my ma se kant. So ek's 'n groot kultuurhou, ek's 'n groot geskiedenishou. Ek stel nie eintlik in politiek belang nie en my betrokkeheid by AfriForum is eintlik vanuit daai kulturele hoek. En AfriForum is 'n organisasie wat hom eintlik bywywer om Afrikaners op grond vanuit 'n kultuurperspektief te beskerm. Dis meer 'n kultuurorganisasie. Dis nie 'n kultuurorganisasie in die sin dat ons kulturele tradisies en die tipe goed bevorder nie. Daar's ander organisasies wat dit doen, maar ons het 'n kulturele fokus as jy verstaan wat ek bedoel. Ja, ek wil nou terugkom na AfriForum toe, maar ek net op daai punt vir jou vra, die gedagte van kultuur, dink jy mense verstaan dit verkeerd? Dink jy mense assosieer kultuur met voortrekkers en kappies en volksspele? Het ons as Afrikaners of as boere 'n begrip vir wat kultuur regtig als weet behels? Ja, ek dink kultuur is 'n woord wat ek dink dis een van die belangrikste woorde in die woordeboek en ek dink dis 'n konsep wat ek dink die meeste onderskat word in die wêreld. Ek wil amper so ver gaan om te sê dis miskien die konsep wat die meeste onderskat word. Bedoelende mense onderskat totaal al hoe belangrik kultuur is en hoe groot rol kultuur speel. Dis die rede hoekom verskillende gemeenskappe goed op verskillende maniere doen. En ja, ons het bietjie veral op skool as hy op skool vlak gepraat word van kultuur, dan bedoel hulle musiek en redenaars en kuns en so ons het so 'n bietjie 'n assosiasie. Mens dink aan kultuur en dan dink jy dis nou redenaars kompetisies en debatskompetisies, of jy dink aan kultuur en dan dink jy aan volksspele en die goed. En dis eintlik 'n baie klein komponent van kultuur. Kultuur, om dit nou in eenvoudige taal te definieer, is die manier hoe mense goed doen. Dis eintlik wat kultuur is. En kultuur is eintlik 'n wonderlike ding, veral as 'n mens besef dat daar's ander kulture as jou eie kultuur en 'n kultuur wat anders is, is nie noodwendig verkeerd nie. Dis nie noodwendig reg om met 'n mes en vurk te eet en verkeerd om met stokkies te eet soos wat die Chinese doen nie. Dis net 'n ander kultuur. Vir hulle is dit vreemd as ons met sulke uistergoed ons kos eet. En ek dink as jy besef hoe groot rol kultuur speel, dan verstaan 'n mens die wêreld soveel beter. En ek dink dis deel van, om dit 'n bietjie polities te maak of ideologies, ek dink dis hoekom veral liberale mense so gefrustreerd raak. Want ek dink liberale mense sit soveel klem op die individu en individuele regte. Hulle onderskat totaal en al die rol wat kultuur speel. En dan raak hulle gefrustreerd, want mense tree op volgens hulle kultuur. En hulle heg waarde aan hulle kultuur. En as jy die mens bloot reduseer tot 'n individu, dan ontken jy eintlik kultuur. Maar as jy kultuur ontken, al wat gaan gebeur is jy gaan 'n ontnigtering kry iewers met die pad af. So, ek dink kultuur is die rede hoekom daar spanning in die wêreld is. Kultuur is die rede hoekom daar hierdie hele geveg oor Brexit is. Kultuur is die rede hoekom daar spanning oor Donald Trump en Joe Biden is. Dis die rede hoekom Afrikaners gefrustreerd is met hoe die land regeer word, want dit word regeer deur 'n gemeenskap van 'n ander kultuur as ons het en hulle heg waarde aan goed wat nie vir ons belangrik is nie en as goed wat vir ons belangrik is waaraan hulle nie waarde heg nie. En so kan 'n mens afgaan. Ek dink as jy verstaan hoe belangrik kultuur is en hoe groot rol kultuur speel, dan gaan die wêreld net soveel meer sin maak. Maar nou wil ek terug aan die begin daarvan af die forum toe. Waar het AfriForum begin? Wat was julle eerste goed en wat was die gedagte toe julle besluit het, kom ons begin AfriForum? Ek was van die begin af betrokke, maar meer indirek. AfriForum het begin as 'n span van
drie personeel, Kali Kriel en Alma en Alana Bailey wat nog steeds daar is en tannie Annetjie soos ek al geken het, Annetjie Worth wat nie meer wat al afgetree is. Sy die administrasie hanteer en Kali was die uitvoerende hoof en Alana adjunk hoof. Dit is begin in 2006. Op daardie stadium was ek by Solidariteit Jeug betrokke as 'n student. Ek was 'n student op Tikkies en so ek was by van die stigtings of by die bekendstellings of funksies gewees waar Kali nog gepraat het. Ek het hom eintlik daar ontmoet. En die gedagte daar was Solidariteit natuurlik Afriforum is deel van die Solidariteit beweging. Solidariteit is 'n vakbond. Maar baie vakbonde of meeste vakbonde het 'n fokus wat so 'n bietjie wyeer as die vakbond wêreld is. Met ander woorde, hulle fokus nie net op arbeidsgoed nie. Meeste vakbonde het 'n bietjie 'n breër fokus. En Solidariteit het eintlik Kali Kriel was daai tyd 'n werknemer by Solidariteit gewees. Solidariteit het daai tyd begin besef dat die goed wat nie noem dit nou maar arbeidsverwant is nie, raak al hoe belangriker en dit begin al hoe meer gewig dra. En 'n vak die vakbond kan net soveel tyd daarop spandeer want sy kernfokus is om is die werksplek, is om mense in die werksplek te beskerm. Maar daar's soveel goed buite die werksplek wat al hoe belangriker raak. Daai tyd veral was die naamsveranderings was 'n groot geveg. Plaasmoorde was natuurlik nog is nog altyd 'n groot probleem, misdaad. Daai tipe goed het 'n al hoe groter rol begin speel en die interne gesprekke op daardie stadium waar ek nou nie was nie, het gesê maar miskien moet ons 'n nuwe instelling begin dat ons noem dit nou maar 'n alliansie is. Dat die Solidariteit beweging het 'n paar eintlik baie instellings vir die help in hand insluit en sovoorts. Maar daar korte instelling wat 'n burgerregte instelling is. Met ander woorde wat bietjie meer die politieke geveg veg. En wat kan aansluit, kan aanhak by die vakbond. So daar's die eenvoudige manier om dit te verduidelik as iemand vra wat is die verskil tussen Afriforum en Solidariteit is om te sê Solidariteit beskerm jou binne die werksplek en Afriforum beskerm jou buite die werksplek. So vir al daai goed oor naamsveranderings en so Solidariteit is nog steeds in 'n meerder of 'n mindere mate daarbey betrokke, maar daai goed is meer 'n kernfokus van Afriforum terwyl die arbeidsgoed en die werksverwante goed 'n kernfokus van Solidariteit is. Maar verbaas die sukses jou partykeer as jy vat hoeveel ek dink julle is daar oor die 260,000 ingeskrewe lede. Word jy partykeer wakker en dink, "Ja, wat gaan nie aan? Hoe het ons so vinnig hier gekom? Of was dit maar deel van wat jy gedroom het of voorgejaag het?" Ja, nee, ons het nie gedink ons gaan hierby uitkom nie. Ek onthou 'n paar jaar terug, ek skat dit was 2011, 2012, het ons redelik vinnig begin mense aansluit by Afriforum. Ons het in die begin personeelvergadering sommer so in Kali se kantoor gehou. Die personeel het daar gesit om 'n tafel. Later kon ons nie meer op die tafel sit nie, toe het party gestaan en party gesit. Toe moes ons later 'n raadsaal kry en ons het so gepraat oor ons is besig om mense aan te stel. En toe sê Kali vir my, hy's duidelik baie meer visionêr as ek. Toe sê hy vir my, nee, ek moet net kyk, ons gaan eendag nog 100 personeel wees. En ek het gelag, ek het gesê, nee, ek dink nie, dit het my net te ver geklink. Ons was toe so 12 personeel, dink ek. En ons is nou, ek dink, hier by 160, 180 personeel. Ek weet nie wat dit is. So dis 'n baie groot instelling. Ek wil jou tog iets sê oor dit. Daar's een persoon wat ek net vinnig ontmoet het, maar dis ek het letterlik gister weer oor iemand met hom gepraat. Hy's ek kan net onthou wat se jaar nie, maar hy's 'n ruk terug oorlede, ek seker 2008 daar rond. Nee, ek dink 2008 is hy, ja, min of meer daai tyd. En dis ZB de Tooy. Nou ZB de Tooy was op 'n tyd 'n joernalis by Rapport. Hy was 'n politieke ontleder. En hy het 'n boek geskryf toekoms ek dink ek gaan nou vir jou sê iets die nuwe toekoms. Maar ZB de Tooy het eintlik 'n baie groot rol gespeel in Afriforum. Hy was 'n groot Afrikaner denker gewees en ek sal regtig sy boek is nie meer in druk nie, maar as mens hom tweedehands kan kry, sal ek dit baie sterk aanbeveel. Nou die rede hoekom ek sy naam noem is hy daai tyd Kali Kriel het 'n paar mense gaan sien nou kan dit die venster vir my geleide maak. 'n Paar mense gaan sien en advies gekry oor Afriforum en gesê dis wat ons beplan en wat dink jy en bietjie met meningsvormers gepraat. Een van hulle was ZP de Tooy en ZP het gesê as Afriforum dit kan regkry om 'n instelling met 10,000 lede te wees, dan gaan dit 'n organisasie wees wat die potensiaal het om 'n groot impak te maak. Nou goed, op daai stadium het Afriforum 0 lede gehad en ons het hier, ek kan nie nou nie die jaar onthou nie, 2011 skat ek, het ons 10,000ste lid aangesluit.
En toe was ZB de Tooi al oorlede en ons het een ZB de Tooi braai gereel. Omdat ZB het gesê, as ons eendag 10.000 lede, dus het een skaap op die spit gesit. En ek denk baie terug daaraan, aan ZB de Tooi wat gesê het, as ons 10.000 lede kan kry, gaan ons een groot impak maak. En ons het nie gedink Afriforum, ek onthou in die begin het ons die gesprekke gehad oor, daar is partij mense wat weet van Afriforum, partij mense dink is een landbouorganisasie, baie mense het ook nooit al van Afriforum gehoor nie. En ons wil eendag, tussen hulle in Engels sê, household name, huishoudelike naam wees, dat allemaal moet weet van Afriforum. En ek dink ons is nou daar. So ons het gedroom oor hoe groot Afriforum eendag kan wees. Ek dink ons groei nog steeds. Maar ons het nie gedink ons gaan so vinnig soveel steen kry nie, definitief nie. Ja, ek moet sê, nou dat jy praat van een landbouorganisasie, ek sien nog steeds als mense wat praat van Agriforum, so op die groep is, en dan kry ek so al vir lach in die mouk. So, bykie twee verskillende goed. Ja, en ja, ons spot op partijkje oor, so nou en dan sien ons iemand praat van Agriforum, maar ek dink dis, daar was een Agriforum, ek dink het was een TV-program of iets, het ons later uitgevind, maar ek dink ook is, ek dink, kyk, ons het een groot veld ook oor plaasmoorde, ons het een groot veld ook oor onteiening sonder vergoeding, baie van die goed wat ons sê, het op een manier met die boere te doen, ons is eintlik weer een stedelike organisatie as een landelike organisatie, om dit nou so te verwoord. Maar ek dink mense het maar nog bietjie van ek dink jy dis wesenlik nie, maar hier en daar hoor jy nog iemand dink is Agriforum en die type goed, dis een persepsie wat ons moet breek, maar ons is nie ernstig bekommer daaroor nie, ek dink daarom 90% mense wat weet van ons weet is Afriforum en weet waarmee ons besig is, en, maar jy krijg so nou en dan iemand wat bietjie uit onkunde uit die verkeerde term gebruik of hoe ook al. Er is maar, dit is alles nie so makkelijk en rooskleurig, ons gesels nou oor die lekker kant en die groei en wat julle als doen, maar julle kry maar kritiek en van weerskant af, van die liberale kant, die aard van die saak, jy wacht, maar ook uit die volk uit kry julle baie kritiek. Wat is jou gevoel daaroor as jy weet rarig iets aanpak en voel jy voeg waarde by en dan kry jy kritiek van jou eie mense af? Ja, ons kry, dis maar die oude, dis al een cliché, die oude ding van, as jy wil nie met jou kritiseer nie, is dit makkelijk, jy moet net niks doen nie. Nou, Afriforum doen baie goed. Ons reik, ek het nou die dag die cijfers, ek het dit eindelijk hier in die dokument oor hoeveel verklarings, mediaverklarings ons gemiddeld uitreik. Ons het oor een tydperk van 3 maande, dus dit klink of die cijfers verkeerd is, ek moes het weer nagaan. Die laaste 3 maande het ons, elke dag het al gemiddeld, omtrent, het Afriforum omtrent gemiddeld omtrent 50 keer in die nuus verskyn. Dit klink onmoontlik baie. Met ander woorde, jy is hier op een radiostasie en daar op een radiostasie en hier op een webblad en daar in een koerant. So as jy nou in Beeld en Burger en Volksblad is, dan tel het nou bijvoorbeeld as 3. So ons het gemiddeld 50 keer per dag in die nuus verskyn. Dit is verskriklik baie. En natuurlijk gaan ons goed doen wat kritiek gaan uitlok. Ons doen soms goed wat omstrede is. Ons kry soms houwe oor ons, en per tyd keer weet ons, ons gaan nou hierdie ding doen, ons weet ons gaan houwe kry, vooral in my geval, die voorlegging wat ek so 2 jaar terug in die parlement gemaak het, ons het geweet daar gaan kritiek wees, ons het geweet mense gaan sê, dis te hard, hoekom het ons nie eerder probeer om hulle te oortuig nie, hoekom het ons met hulle beklei, daai type goed, so dit in die een kant, en in die ander kant doen ons ook soms goed wat mense weer aan die rechterkant voel, ons is nou te sag, ons moes eindelijk harder standpunt ingeneem het of harder geveg het. Ons het soos slagspreek of een gesegde wat ons altyd gebruik is, ek dink is iets wat eindelijk van Flip Buys afkom is, ons is in die hoofstroom, ons is net in 'n ander baan. So dis vir ons een belangrike doelwit om 'n hoofstroom organisasie te wees. En as ek sê hoofstroom bedoel ek nie die selle baan as wat News24 en Adrian Basson en Dewins is nie, daar is ook in die hoofstroom. So ons, dis vir ons belangrik om seker te maak dat daar 'n ander baan in die hoofstroom is, kom ek verwoord het so. En ons weet die meeste Afrikaners is, ek wil sê gematigde mense, bedoelende hulle is konservatief, maar hulle is gematig. Dis nie, die meeste Afrikaners het nie, sê nou maar nou nie 'n probleem met swart mense nie, wat daai type stereotypiese of stigmas, weet as jy dink aan Afrikaner nie, dink aan 'n AWB, wat ook al, dan dink jy eintlik verkeerd. Afrikaners is stedelike mense, meeste van hulle, dis professionele mense, dis prokureurs en dokters en onderwysers, en dis gewone mense, dis nie mense wat, dis nie pretensieuse mense nie, dis grondgebaseerde, of mense wat lief is vir grond, en lief is vir landbou, al is hulle nie noodwendig boere nie.
En dis vir ons belangrik om 'n organisasie te wees waar mense oor die algemeen, veral Afrikaners oor die algemeen kan tuishoor. So ons wil nie 'n linkse Afrikaner organisasie of 'n regse Afrikaner organisasie wees nie. Ons is konservatief, as jy ons kan al praat oor wat beteken die woord konservatief. Ons is noem dit klassiek konservatief. Daar's sekere stigmas wat in die woord of sekere persepsies oor wat dit beteken om konservatief te wees wat ons nie is nie. Maar ons is dis ons belangrik dat soos ek sê die voorbeeld wat ek altyd noem is toe my eerste kind gebore is, het ons hom na 'n pediater toe gevat en hier sê die pediater vir my, hy's ook 'n lid van AfriForum en ons gesels toe en hy's nie 'n ou wat vreeslik in politiek belangstel nie, hy's bekommerd oor die toekoms. Hy's trots op om Afrikaans te wees, om Afrikaner te wees. Hy's nie verskriklik ideologies nie. Hy's bekommerd oor die toekoms, bekommerd oor sy kinders. En dit is ons 'n belangrike om organisasie te wees waar daai tipe ouens gemaklik kan voel om by om tuis te hoort. Maar terselfdertyd is dit ook vir ons belangrik om daai kulturele goed te beskerm en om nie skaam te wees om standpunt in te neem oor byvoorbeeld as die geskiedenis Afrikaners se geskiedenis verdraai word nie. Dis altyd 'n baie omstrede punt. Dis o, nou, jy weet, as iemand vir jou sê apartheid was dieselfde as Nazi konsentrasiekampe, dan moet ons met selfvertroue vir jou kan sê nee man, dit praat nou bog. Ons moet kritiek kan uitspreek oor wat in die verlede gebeur het, maar ons moet ook kan uitwys as mense die goed verdraai en nie so bang wees vir kritiek dat ons nie dat ons eintlik nie kan standpunt inneem. En as maar goed jou vra, kyk, julle het nou met Andile hofsaak, ek dink daai uitspraak gaan nog een of ander tyd kom en dan het julle die EFF nou al 'n paar slegte houe in die beursie gegee met al die uitsprake wat julle teen hulle gekry het. Maar een ding wat kort op sosiale media die rondte doen is mense wat vra wat het gebeur met die skikking tussen ek dink dit was AfriForum TLU en Julius Malema oor Kiel de Boer. Wat het daar gebeur? Daar's nog steeds mense wat vra maar hoekom het julle geskik daar? Ja, die ding kom so nou en dan op en dan is dit een of ander samesweringsteorie. Dis eintlik 'n baie eenvoudige storie en ek dink ook die woord skikking het ook maar so 'n bietjie noem dit nou maar 'n stigma. As jy hoor skikking dan dink jy iemand het nou agteraf gekonkel of iets. Wat eintlik daar gebeur het is redelik eenvoudig. Ons het die hofsaak gewen. Dit het gegaan oor die lied Dubela Ibono, wat beteken shoot the boer of skiet die boer wat Malema gesing het. Dit was 'n saak teen Malema en die ANC in die Hooggeregshof, wat sittend as die Gelykheidshof om nou tegnies korrek te wees. Ons het die saak gewen. Malema en die ANC het appel ingeteken, wat beteken die saak het gegaan na die Hoogste Hof van Appel toe in Bloemfontein. En die appelhof het gesê hoe die eintlik my opdrag gee vir die partye voor die saak deur die appelhof aangehoor word, moet ons eers 'n poging aanwend, moet ons eers kyk of ons nie kan skik nie. So die skikkingsgesprek het plaasgevind in opdrag van die hof in die aanloop tot die appel. Nou ons het eintlik gedink dis 'n mors van tyd want daar's net een manier hoe ons kan skik en dit is as Malema en die ANC sê hulle gaan ophou om die goed te sing, want dis wat ons gevra het in die eerste plek. Nou ek dink wat daar gebeur het is die ANC gebruik altyd die term balance of forces. Ek dink die balance of forces het te veel teen hulle geswaai. Veral daai tyd was dit was eintlik internasionale nuus is die ANC wat veg vir sy reg om te sing liedjies te sing oor boere wat doodgemaak moet word en ouens wat histories pro ANC was het eintlik veral in die res van die wêreld regerings en drukgroepe het begin eintlik afstand doen van die ANC en gesê hulle kan nie hiermee assosieer nie. En toe in daai skikkingsgesprek het Malema nogal eerste gesê nee goed hy gaan ophou om die liedjie te sing. Nou is die eerste vraag ek en nou wat doen ons? Nou kan ons nie ons weier om te skik, maar hy sê letterlik hy gaan doen wat ons waarvoor ons die hof nader. En daar's 'n paar voordele aan die skikking. So die eerste ding wat belangrik is die conspiracy of die sameswering is as ons hierdie saak gewen het en toe skik ons om afstand te doen van daai hofsaak. Dit is nie waar nie. Die hofsaak wat ons gewen het staan nog steeds. Daai lied is nog steeds haatspraak. Die hofbevel is nou daai paar punte heel aan die einde wat sê wat moet nou gebeur. Daai is vervang met die skikking. En die skikking sê ook eintlik wat kom ons nou ooreen wat gaan nou gebeur en is breedweg dieselfde. Maar daar's 'n paar verskille. Die een verskil is die skikking is breër. So die aanvanklike hofsaak, die skiet die boer hofsaak het gesê Malema mag nie Dubela Ibono sing nie. As ek dit nou maar kan vereenvoudig, die skikking het gesê hierdie lied en ander soortgelyke liedere. So dit sluit in Kill the Boer, Kill the Farmer en daai goed. So in daai opsig is die skikking eintlik beter. Dit het verder ook gesê dat Malema en die ANC nie net die lied gaan sing nie,
maar dat hulle ook hulle ondersteuners sal aanmoedig om dit nie te sing nie. So daar is ook eintlik dan nou 'n hofbevel, want die skikking is toe 'n bevel van die hof gemaak. So dis nie net 'n ooreenkoms hier, dis 'n hofbevel wat daar staan. Dat hulle mag dit nie sing nie en hulle moet hulle ondersteuners aanmoedig om dit nie te sing nie. Nou ek sal nou weer iets daaroor sê. En dan die ander groot voordeel van die skikking is ons het die risiko geloop om die saak op appel te verloor. Nie dalk ons die appelhof is baie goed, die konstitusionele hof is baie meer ideologies of polities. So daar was 'n taamlike risiko dat ons kan die ding veg in die hof en uiteindelik sê die konstitusionele hof nee, daar's niks fout daarmee, ons kiet die boer te sing nie, en dan sal niks meer wat ons kan doen nie. So die feit dat ons hierdie skikking aangegaan het, het eintlik die saak net daar gestop. Dit was nie meer vir hulle moontlik om verder appel aan te teken nie. En die skikking kan ons gebruik. Dis maar die konteks. Nou, ons is nou juist besig om die skikking te gebruik na aanleiding van wat in Senekal gebeur het. Ons weet die EFF het Kill the Boer, Kill the Farmer gesing, maar Malema het nie saam gesing nie, maar hy was daar. En volgens hierdie skikking wat 'n bevel is van die hof, dis ook nou 'n bevel van 'n hoër hof natuurlik, as die Hooggeregshof, sê Malema moet sy ondersteuners aanmoedig om dit nie te sing nie. So ons het van 'n prokureursbrief geskryf na Senekal en volgens sê hoorie, daar is 'n bevel van die hoogste hof van appel, jy moet jou ondersteuners aanmoedig om nie Kill the Boer, Kill the Farmer of soortgelyke liedere te sing nie. Hulle het dit gesing, jy moet vir hulle sê hulle moet ophou daarmee. En soos wat ons verwag het, het hulle dit nie gedoen nie. So ons het nou weer 'n saak teen hom wat ons begin weer van haatspraak, maar nou is dit ook wat ons nie vroeër gedoen het nie, maar wat ons nou kan doen is nou is dit ook minagting van die hof. Nou net tegnies, haatspraak is nie 'n misdaad nie. Haatspraak is volgens die gelykheidswet is iets waarvoor jy 'n boete kan kry. Maar jy kry nie 'n kriminele rekord as jy dit gedoen het nie, maar minagting van die hof is 'n misdaad. So, dit raak nou gaan vir hom 'n bietjie moeiliker wees om homself op hierdie een te verdedig. Want as hy hierdie een verloor, dan is dit nie net haatspraak nie en hy gaan nie net 'n boete moet betaal nie, maar hy gaan ook 'n kriminele rekord hê. Maar hy is deesdae op meer in die hof as buitekant. Jy hou hom besig daarso. Ja, ek dink hy's rewe bo die reg en ek dink die regstelsel skep daardie indruk by die publiek en by hom. Want daar was nog nie tasbare gevolge nie. Hy het 'n paar siviele sake verloor. Veral sake wat AfriForum teen hom gedoen het, soos die Skiedie Boer saak is een voorbeeld. En hy het 'n paar sake ook met die EFF het 'n paar sake met koste verloor. Met ander woorde, hulle moet ons prokureurs en ons advokate betaal. Ek dink die probleem is nie die regstelsel is stadig. Ek weet ek al sy term justice delayed is justice denied. Ek dink wel daar gaan gevolge wees vir hom. Hy word nou vervolg oor die polisiekolonel wat hy aangeraand het. Ek dink nie dit lyk vir hom goed in daai saak nie. Daai saak oor waar hy met die vuurwapen by 'n politieke byeenkoms skoot in die lug ingeskiet het is nog aan die gang. Dit beweeg net baie stadig. Ek dink hy gaan baie sukkel om daar weg te kom. En hierdie nuwe saak ook nou. Oor dan sal natuurlik die korrupsie saak veral destyds, dis nog die tyd toe hy by die jeugliga was haar on-point engineering en 'n paar van die plekke toe hy gekoppel was aan maatskappye wat tenders gekry het wat brug gebou het daar veral in Limpopo en dan stort die brug en daai. So hy gaan nog strafregtelik vervolg word en ek dink hy gaan nog die gevolge dra. Ek dink nie en dit klink nou verskriklik ooroptimisties, maar ek dink nie die kans dat Malema eendag in dieselfde gaan wees is so klein soos wat mense dink nie. Ek sien nie dis 'n gegewe dat dit gaan gebeur nie. Maar ja, daar's baie goed wat teen hom tel. Die probleem is net daai goed vorder baie stadig, maar dit vorder wel. En as dan iets anders wat die mense daar buitekant nie verstaan nie en hulle kry baie kritiek daaroor is die feit dat hulle as 'n burgerregteorganisasie mense help van ander rasse, ander kulture, wanneer hulle 'n probleem het. En ek dink 'n klomp mense is dalk jy weet bietjie wil hê hulle moet eksklusief optree net vir die Afrikaner en jy mag niemand anders help nie. Maar jy het 'n baie spektrum van mense wat jy bystaan. Is daai kritiek ook baie op julle of is dit maar iets wat julle mee saamleef? Ons kry dit en daar's 'n belangrike rede hoekom ons dit doen is as dis nou gelofte dag en mense is geneig om as jy dink aan Afrikaner geskiedenis en jy dink byvoorbeeld aan die Afrikaners en die Zulus dan dink jy dink aan Piet Retief en Dingaan, jy dink aan gelofte dag of as jy 'n bietjie breër dink dan dink jy aan Vegkop, dit was nou die Ndebele's gewees. Ek dink aan al die veldslae, maar 'n belangrike deel van Afrikaner geskiedenis wat ek dink vandag heeltemal onderskat word, is eintlik ons goeie verhoudings met plaaslike stamme. Ons samewerking met Mpande en ons samewerking met Dini Zulu en die goed word nie, dis nie so bekend soos die slag van Bloedrivier nie.
En Afrikaners het nog altyd hierdie jare eintlik baie goed. Daar was skermutselings en daar was veldslae en daar was mense dood aan beide kante. Maar tussendeur het alles het ons eintlik nog altyd goeie verhoudings gehad met swart groepe. Piet Retief het dit in sy manifest ook geskryf. Hulle gaan om goeie verhoudings met swart mense te bevorder. En Afriforum, dis hoekom ek net nou die woord konservatief gebruik het. Dis nou sommer 'n leuke definisie of noem dit nou maar my vereenvoudigde definisie as ons sê wat die verskil tussen konservatief en regs. Dan die woord regs word bietjie meer gedefinieer deur reaksie. Jy reageer op iets, jy's kwaad oor waarmee die staat besig is, sê nou maar, en jy reageer daarteen, terwyl en soms is daar goeie rede om te reageer. En die woord of dis hoekom die woord reaksionêr altyd gebruik word om regse mense te beskryf. En die woord konservatief beteken eintlik jy heg waarde aan kultuur en jy heg waarde aan tradisie. En ons benadering is Afrikaner kultuur moet beskerm word, maar ons wil intern bande bou wat ons bande versterk as Afrikaners en ons Afrikaner identiteit uitbou, maar terselfdertyd bru bou met ander kultuurgemeenskappe. En daarmee sê ek nie ons moet hierdie liberale idee van ons is almal dieselfde en maak of almal dieselfde is nie, wat ons is nie, ons het unieke kulture. Ons dink as dit 'n Zulu tradisie is byvoorbeeld, dis nou dalk 'n eenvoudige voorbeeld, maar as dit 'n Zulu tradisie is om lobola te betaal, dan as jy trou, dan is dit 'n kulturele praktyk wat beskerm moet word. Of as die Ngonyama Trust, as die Zulu koninkryk of die Zulu koning en die Zulus wat daar in daai in Zululand bly, nie glo in privaat eiendomsreg soos ons westerlinge nie, hulle glo in kommunale grond, die grond is almal se. Wie's ons om vir hulle te sê hulle is verkeerd? Hulle moet nou hulle lewens inrig soos wat ons doen. Hulle het hulle eie kulture. So ons is by swart groepe betrokke, en dit is wat ons betref 'n voortsetting van wat Afrikaners oor die eeue gedoen het. Ek weet die konflik situasies is baie meer, soos ek sê, nuuswaardig, maar dit is vir ons belangrik om as Afrikaners met byvoorbeeld Zulus te skakel of as Afrikaners met die Tswanas te skakel of met die Ndebeles. En ons het 'n hele afdeling wat spesifiek daarmee te doen het by Afriforum, wat spesifiek fokus op interkulturele samewerking. En die woord samewerking is belangrik, want ons glo ons het iets wat ons vir hulle kan bied en hulle het iets wat dalk wat hulle vir ons kan bied. En daarom skakel ons veral met tradisionele groepe, nie hierdie ANC staatlike groepe nie, maar tradisionele leiers in die swart gemeenskap. Ek dink is goed vir Afrikaners om dit te doen. En ek dink ook is goed vir Afriforum om dit te doen, en ons kry soms kritiek daaroor. Dis belangrik dat ons identiteit as 'n Afrikaner organisasie behou en nie skaam is daaroor nie. En wanneer ons 'n swart gemeenskap help, dan moet dit in daai konteks gesien word. En daai goed kan nie so oorheersend wees dat ons nie die goed doen waarvoor ons gestig is nie. Ons is gestig om vir Afrikaners se toekoms te skep, maar ons glo in die proses kan ons ander mense ook help. Solank as wat daai ander mense help, net nie ons maak dat ons die oog van die bal af verloor of dat ons vergeet waarom ons gestig is en wat ons hoofdoel is. En as jy praat van die gelofte, en ek weet hierdie jaar is jy by Prieska by die geloftefees betrokke, wat beteken die gelofte vir jou as persoon en hoe belangrik is die gelofte vir ons volk? Kyk, die gelofte is iets wat Afrikaners baie uniek maak. Ons is een van baie min volke in die wêreld wat so tipe gelofte met God het waar ons jy weet, soos wat ons gesluit het op 16 Desember. Ek kan ek is ook baie trots om te kan sê ek is 'n afstammeling van Sarel Selee wat die gelofte geskryf het. Sarel Selee was my oupa grootjie se oupa grootjie. Dit is ek het 'n standbeeldjie van Sarel Selee in my kantoor by Afriforum. Dit beteken vir my ongelooflik baie. Ja. Ek maak my kinders groot met die gelofte. Ek weet daar is 'n hele debat rondom moet mense nou die gelofte af lê en wat as jy dit nie afgelê het nie, moet jy dit nog steeds af lê? Ek dink dit is 'n ding wat so belangrik is dat as jy nog nie die gelofte afgelê het nie, moet jy baie mooi daaroor dink voor jy dit doen. Maar as jy die gelofte afgelê het, dan bind dit jou. Dan moet jy bly by wat jy beloof het. So ek dink is iets wat op ons as Afrikaners baie trots kan wees. En ek dink ook dit wys ons, dit maak ons ook uniek. Dit bind ons aan die geskiedenis en dit wys ook hoe belangrik geloof is. Ons geloof in God ook as Afrikaners. Daar's 'n Edmund Burke, ek het net die woord konservatief gebruik, is die
baie mense beskryf hom as die vader van konservatisme. Hy was 'n ou Brit gewees in die tyd van die Franse revolusie en die goed. Hy het gesê 'n gemeenskap of 'n volk of hoe dit wil verwoord is 'n verbond tussen die wat al dood is en die wat vandag lewe en die wat nog nie gebore is nie. En die gelofte is so 'n mooi praktiese manier om dit eintlik te illustreer. Dis eintlik ons verbond en in 'n manier is ons in gesprek, as ek dit nou 'n bietjie filosofies kan verwoord. Ons is nog steeds in gesprek met die voortrekkers van 1838. Bedoelende ons lees die goed wat hulle geskryf het, ons leer daai geskiedenis, ons praat oor Piet Retief, ons praat oor Andries Pretorius en Gerrit Maritz en Piet Uys. So daar's amper 'n gesprek wat plaasvind en ons is ook in 'n manier in gesprek met ons nageslag wat nog nie gebore is nie. Bedoelende ons praat ook oor hoe gaan die wêreld eendag vir hulle lyk? Wat kan ons vandag doen om die wêreld 'n beter plek vir hulle te maak? En die gelofte is so 'n praktiese ding want omdat dit ook sê dit is vir ons en ons kinders en ons kinders na ons of die nageslag wat volg. Dis vir my so 'n mooi manier om eintlik uit te beeld wie ons is en waarmee ons besig is. Ja, ek het een keer vir jou gesê dit is soos 'n geskenk wat elke jaar die familie weer bymekaar bring. So hulle kan uitmekaar uitspat soveel soos wat hulle wil, maar daai ding moet hulle elke keer weer bymekaar bring op die einde van die dag. Om dit saam te betaal. Ja, my oupa, ek het net gesê ek kom uit 'n kulturele huis. My oupa het altyd die woord hy het altyd gesê ons is rentmeesters. En dis vir my so 'n verskriklike mooi term en dis ook eintlik wat as jy nou gaan oplees wat beteken die woord konservatief, dan is dit eintlik maar wat dit beteken. Is die glo dis hoekom konservatiewe mense so 'n bietjie van 'n frustrasie het met menseregte en hierdie individualistiese goed en jy weet jy ek eis dit en ek eis dit en jy mag nie dit nie en jy mag nie dit nie is konservatiewe mense se glo ons is rentmeesters. Ons glo dit wat ons het is nie regtig onsse nie. Dis iets wat dis ons is bevoorreg as ek die omstrede term kan gebruik privileged om goed te kon erf vanaf die mense wat al reeds dood is wat hard gewerk het om dit op te bou. En hierdie goed wat vir ons gegee is of wat daai aflosstokkie wat aan ons oorhandig is nie regtig onsse nie. Die goed wat ons eiendom is vandag is nie regtig onsse nie. Dis goed wat ons moet oordra aan die wat na ons gaan kom. En as ek sê eiendom bedoel ek praat nie van karre en huise nie. Ek praat van ons kulturele eiendom. Die gelofte is 'n goeie voorbeeld. Dis nie regtig net so dis nie ons sin om mee te kan besluit ons hou nou op daarmee nie. Dis 'n aflosstokkie wat vir ons gegee is wat ons gewewe wil aan gee vir die wat nog na ons kan kom. So daai om te sê dis 'n geskenk is 'n baie mooi manier om dit te beskryf. Maar dis maar op dieselfde punt geloof speel so 'n belangrike rol in al die organisasies en al die groot leiers waarmee ek gesels. Dit kom elke keer na vorentoe en ek weet jy het nou onlangs 'n brief geskryf aan die Instituut vir Rasverhoudinge dink ek oor wat hulle gepubliseer het daar. Die vraag wat ek het op die einde van die dag is volkskap en geloof. Kan jy die een sonder die ander een hê of is dit moeilik om die twee uitmekaar uit te hou? Jy kan, ek weet daar's mense wat die daar's altyd die vraag wat is 'n Afrikaner en baie mense hou daarvan om 'n lysie te maak en te sê jy moet aan hierdie 5 kriteria voldoen om 'n Afrikaner te wees. Ek is nie in daai skool nie en ons het ook nie by AfriForum 'n definisie vir Afrikaners nie. Dis wat ons betref as jy weet wat dit is as jy dit sien en jy weet as jy dit jy weet as dit nie dit is nie. Dis 'n Afrikaners is 'n kultuurgemeenskap. As jy assosieer met Afrikaner geskiedenis en as jy werklik, ek praat nie van iemand wat nou probeer om 'n politieke dit statement te maak om die Engels te gebruik. Nee, ek praat van as jy nou werklik assosieer met Afrikanerskap, dan dink ek jy is 'n Afrikaner. Ek dink die antwoord as die vraag gevra word oor geloof en Afrikanerskap, ek wil amper sê die antwoord is ja en nee. Bedoelende die antwoord is nee, jy hoef nie wat my betref dis nie so dat as jy nie gelowig is, kan jy nie 'n Afrikaner wees nie. Maar in 'n manier is dit so, bedoelende as jy nie die rol wat geloof speel en gespeel het om Afrikaners te vorm erken nie en as jy nie bereid is om dit kom terug na die rentmeesterskap toe as jy nie bereid is om erkenning te gee aan die waarde wat dit toevoeg tot die kultuur nie en aan die feit dat dit iets is wat ons kan nie besluit om daarvan afstand te doen nie dit is 'n geskenk wat vir ons gegee is wat ons moet en wil bewaar. As jy nie dit erken nie, as ek praat nou van iemand wat ongelowig is, dan
dan gaan jy sukkel om 'n Afrikaner te wees of om, ek wil eintlik sê om westers te wees, as ek dit so kan trek. Dit is nie net Afrikaners, dis die breë westerse beskawing. Ja. Sou nie ons het ons wortels, daar's die gesegde dat ons het ons wortels in drie stede. Die eerste stad waarin ons wortels het is Jerusalem. Met ander woorde, dis vir ons waar ons Christelike waardes vandaan kom, of die Jood is, kan jy sê, Joodse waardes. En die tweede een is Athene, dis ons, ek wil nie sê filosofiese wortels nie, maar ons manier hoe ons na die wêreld kyk, soos wat ouens soos Aristoteles en Plato dit destyds verwoord het, en ouens nou later eintlik op hulle idees verder gebou het. As ons Aristoteles en Plato lees, dan maak dit sin. As 'n Chinees dit lees, dan maak dit nie vir hulle sin nie. En die derde stad is Rome. En dis meer waar ons regstelsel en ons politieke stelsels en daai tipe goed ontwikkel het. Maar as jy probeer ontken die groot rol wat Jerusalem gespeel het in wie en wat ons is, dan gaan jy sukkel. En ek dink dis die geveg wat daar nou was, as mens dit 'n geveg kan noem, of die meningsverskil met die instituut vir rasseverhoudings. En dis eintlik iets wat, sonder om te diep op in te gaan, wat hier met die Franse revolusie veral begin het. Dis asof die westerse beskawing in twee verdeel het. Daar was 'n vurk in die pad. En die een stroming het besluit, hulle wil die wortels van die beskawing eintlik, ek wil sê, afkap of vernietig. Ek praat van hierdie drie stede, ons wortels wat uit Jerusalem, uit Athene en uit Rome uitkom. En die ander stroming het besluit, ons wil daai wortels herontdek. Ons wil dit weer opgrawe, ons wil dit vernuwe. En dis, ek het net nou gesê, daar's 'n valse stigmas aan die woord konservatief. Met ander woorde, daar's hierdie idee dat as jy konservatief is, kan jy nie verander nie. Jy wil net leef in die verlede, jy is oudtyds. Dis nie wat konservatief beteken nie. Konservatief beteken jy wil daai geskenk wat vir jou gegee is, dit bewaar en jy wil dit vernuwe. Maar jy glo nie in revolusie nie. Jy dink nie revolusie is die oplossing nie. En ek dink dis wat nou hier met die ERR gebeur het, as ek nou maar daaroor kom en tot daar kan lewer, is hulle het ouens aan hulle geleedere wat hulle self westerlinge noem, wat Christene is, en ek kan nie betwyfel of hulle opreg is nie, so ek aanvaar hulle is opreg as hulle sê hulle is Christene. En dan het hulle tussen hulle ouens wat die Christendom wil vernietig en die westerse beskawing wil vernietig. En dis die probleem as jy liberaal is daai uitdaging is hoe as jy sê jy wil liberale waardes bevorder, dan is dit nie eintlik jou terrein om te sê ons moet die westerse beskawing beskerm of ons moet die Christendom beskerm, daai tipe goed nie. So ek dink hulle het 'n bietjie van 'n interne uitdaging, maar ek dink die feit dat daar 'n geloofsband onder Afrikaners is, of dat Afrikanerskap in Christendom geanker is, jy moet baie naïef wees om te probeer ontken dat dit so is. Maar rondom hierdie instituut vir rasseverhouding en die gedagte van rasseverhouding, is daar 'n platform in Suid-Afrika waar daar regtig oop en eerlike gesprek oor ras gevoer kan word, sonder dat groepe vir jou die raskaart wys of vir jou sê, weet, jou white privilege diskwalifiseer jou van hierdie gesprek? Is daar regtig 'n platform vir dit wat objektief na rasseverhoudinge kan kyk in Suid-Afrika? Kyk, ek dink daar's vye verskeidenheid van terreine waar ek dink die instituut van rasseverhoudings doen uitstekende werk. Ons haal hulle navorsing gereeld aan, hulle navorsing is baie goed. Hulle ontledings is baie keer goed, hoewel hulle baie individualisties is en nie, weer eens, ek dink kultuur onderskat. Ek dink die rol wat kultuur speel, en ek dink hulle is, en ek bespiegel nou, ek dink ten minste baie van die ouens daar is so 'n bietjie ongemaklik met kultuur, die idee van kultuur. Een van die ouens wat daar is, het wat betrokke is daar op 'n mindere mate, het een keer vir my gesê, hou niks van die term familiewaardes nie, want dit is 'n wat het hy gesê in Engels, it's a smoke screen for backwards conservative thinking. So as jy sê familiewaardes is belangrik, dan is dit nou eintlik jou versteekte manier om te sê jy wil konservatiewe idees bevorder. En in 'n manier is hy reg, bedoelende, dit is 'n konservatiewe konsep om te sê familiewaardes is belangrik. Dis tipies iets wat, as jy nou regtig liberaal is, dan moet jy nou sê familiewaardes, ek glo eintlik net in die individu wat moet kan doen wat hy wil. Hierdie familiewaardes goed is so 'n bietjie in die pad daarvan. Maar ek dink hulle doen goeie werk op 'n verskeidenheid van terreine. Ek dink ook hulle is baie eerlik oor baie goed, en ek dink dit moet is prysenswaardig. Ek dink nie daar's regtig enige plek, as ek nou regtig moet krities dink, 'n plek waar daar opreg en objektief gesprek oor ras gevoer kan word nie. Die ERR is op, maar baie sensitief lyk dit vir my, om gesien te word as regs of as rassisties. Hulle was baie vinnig om van David Boulard ontslae te raak.
nadat hy grappie op Twitter gemaak het oor die K-woord. Hulle was nie vinnig om van Ivo, hulle het nie van Ivo Vegter ontslaag geraak toe hy godslasterlike goed gepubliseer het nie. So ek dink selfs in 'n en ek dink by AfriForum ook, as ek nou regtig moet eerlik wees, ek dink dit is baie moeilik om werklik op die objektief oor ras te praat en die rede daarvoor is omdat dit dit het so 'n emosionele ding geword. En ek almal het meestersverhale. Ek is nogal dis dalk 'n omstrede ding om te sê, maar ek wil so ver gaan as ek dink daar's 'n verskil tussen die waarheid en feite. Kom ek stel dit so. 'n Feit is 'n stelling wat waar is of nie waar is nie. Maar jy kan na 'n stel van 100 feite kyk en jy kan 20 feite daaruit kies en jy kan 'n gevolgtrekking maak en jou gevolgtrekking sal die waarheid wees. Maar 'n ander ou sal na 20 ander feite kyk en 'n ander gevolgtrekking maak en dit sal ook die waarheid wees. En so kan ek dink 'n Afrikaner kan sekere ons het natuurlik 'n baie omstrede geskiedenis in Suid-Afrika. Afrikaner kan kyk na die geskiedenis van 1960 en 'n bepaalde gevolgtrekking maak wat die waarheid sal wees. 'n Swart persoon kan daarna kyk en 'n ander gevolgtrekking maak wat ook die waarheid is. Nou ek praat nou van dis moontlik om teenstrydige waarhede te praat as jy verstaan wat ek bedoel. Verskillende gevolgtrekkings op grond van een groot stel feite. En ek dink daarom is dit moeilik om regtig objektief oor ras te praat. Wat ons betref, ek het net nou al die punt gemaak, ons het 'n kultuur fokus, nie 'n ras fokus nie. Dis makliker om oor kultuur te praat as om oor ras te praat. Dis die goeie nuus en ek dink ras het die vermoë om mense uit mekaar uit te dryf. En in 'n manier, en dit kom terug na jou vraag van net nou toe, is daar daar sekere goed wat Afrikaners en Zulus in gemeen het wat Afrikaners en wit Engelse mense nie in gemeen het nie. Maar daar sekere goed wat Afrikaners en Engelse in gemeen het wat Afrikaners en wat ons weer nie met Zulus in gemeen het nie. So ek dink as jy uit 'n kultuuroogpunt daarna kyk, is dit makliker om hierdie gesprek te voer. Dis ten minste ons ervaring ook. Er is baie te genoem van die drie belangrike stede in ons geskiedenis, maar daar's 'n belangrike stad in ons toekoms ook en dit is natuurlik Orania. Wat is jou gedagtes rondom Orania? Ek dink Orania het natuurlik 'n bemarkingsuitdaging. Bedoelende ek was al baie aan Orania. Ek gaan nou Desember weer daar wees. 'n Draai daar maak of 'n rit daar wees, maar en ek weet ek het 'n goeie idee van wat daar aangaan, maar partykeer as ek nuusartikels oor Orania lees, is ek stom geslaan oor en ek weet dis vir hulle uitdaging dat hulle het al partykeer het hulle jy weet bespiegeling onder mekaar oor hoe gaan hierdie joernalis nou hierdie stories skryf. En die een storie wat ek gelees het was 'n swart joernalis uit Europa uit, ek kan nie onthou van waar af nie, sê Frankryk, ek kan nie onthou wat se land nie. En dit was 'n hoë profiel, dit kon dalk CNN gewees het. Dit was regtig 'n hoë profiel. As dit nie CNN was nie, was dit 'n soortgelyke internasionale platform. Maar daai ou het letterlik geskryf Orania is hierdie dorp waar swart mense nie toegelaat word nie en hulle het vir my wat nou hierdie swart joernalis is, hulle het 'n uitsondering gemaak vir my en hulle het hulle hekke oopgemaak en my as swart persoon ingelaat. Maar Orania het nie eers hekke nie. Ja, kon dit net sê. Daar's 'n, wat is dit, mense noem 'n boom gate wat op een plek staan wat in elk geval net oop is. Partykeer in die aand maak hulle hom toe, dis maar vir veiligheidsredes. En as jy in Orania is, daar's jy loop swart mense in die winkels raak en die tipe goed. So ek weet hulle het 'n groot uitdaging om hulle self te verpak en dis weer eens omdat mense so behept is met ras en nie kultuur verstaan nie. Is ek is nie hulle woordvoerder nie, maar daar's niks fout daarmee om te sê ek wil 'n plek hê waar my kultuurgemeenskap 'n toekoms het nie. Maar veral as jy liberaal is en jy onderskat of ontken die rol wat kultuur speel en hoe belangrik kultuur is, dan sien jy alles net in 'n rassebril. En dan dink jy dis eintlik net hierdie ouens wat dis eintlik maar net 'n klomp wit mense wat wil wegkom van die swart mense af of dis eintlik net 'n klomp rassiste. Interessante storie. Iemand wat ek ken wat van Orania af kom, was eerstejaars student in Pretoria. En hierdie persoon was toe by 'n braai hier op begin van die jaar, Februarie se kant, ek kan dit nie presies onthou nie. En by die braai het ouens grappies gemaak en of nie het gesels en toe kom dit nou uit net hierdie persoon kom van Orania af en hulle vra vir die persoon nou hulle was nou nog geen Orania nie, maar hoe verskil Orania van Pretoria? En die persoon se opmerking was ons is baie minder rassisties as julle. So half tong in die kies. Maar daar steek waarheid daarin, as jy loop nie dis nie
Dis 'n ander ervaring. Ek dink mense moet, as jy 'n opinie oor Oranje wil hê, dan moet jy Oranje toe gaan. En gaan kyk wat daar aangaan en met die mense praat en die toer deur die dorp doen. En dis nie so dat as jy nie wit is nie, mag jy nie voet in die dorp sit nie. Oranje is 'n poging om te sê ons wil 'n plek kry waar Afrikaners ook 'n meerderheid is. Met ander woorde waar ons onsself kan regeer omdat ons net de facto, met ander woorde, in die werklikheid net 'n bepaalde area, ons is die meerderheid mense daar, ons kan die besluite neem. En ons probleem flip by sê altyd ons is Afrikaners se probleem is nie dat ons so min is, ons is baie, daar's miljoene van ons, daar's baie lande in die wêreld wat se totale bevolkings minder is as die hoeveelheid Afrikaners wat daar is. Ons probleem is dat ons so wyd versprei is en oral waar ons is, is ons die minderheid. En Oranje is die konsep daagter om te sê kom ons probeer 'n plek kry waar ons die meerderheid is. En ek dink dit gaan 'n groter rol. Ek weet die dorp groei met, as ek reg onthou, die afgelope 5 jaar met 12% per jaar. Hulle is nog klein. Maar as hulle aanhou met 12% per jaar te groei, dis soos om as jy jonk is te begin geld belê en jou belegging groei elke jaar daar met 12%. In die begin is dit klein om van 1000 af te, as jy R1000 het en jy groei met 12%, dan jy R1120. Maar of hoeveel ook al, maar as jy weet, as dit aanhou, dan ek dink Oranje gaan 'n baie groot rol in die toekoms speel. Ek dink mense onderskat dink wat nog daar gaan uitkom. Maar goed, hulle het hulle eie uitdagings waarmee hulle moet hulle besig hou en ek hou my besig met Afriforum se uitdagings. Ja, ek nou laas keer wat ek daar was, toe sê ek my vrou, die wat my opval van Oranje is, die mense daar praat nie meer oor hulle volk nie. Hulle praat in hulle volk. Hulle het nie meer daai, ek wil amper sê, kontras of konflik wat hulle definieer nie. Hulle is net wie hulle is en hulle praat binne in daai konteks. En dit was nogals altyd vir my opvallend geweest as jy daar rond beweeg. Ja. Ja, hulle word nie gedefinieer natuurlik in enige gemeenskap wat sou al daar se hoeveel, ek weet nie, 1500 mense daar, ek weet nie wat se getal nie. Kry jy maar mense wat na verskillende kante toe dalk bietjie op die kantlyn is of dalk 'n ou wat bietjie sag is of 'n ou wat bietjie hard is of wat ook al, maar die gesprekke daar is nie een van, is nie gesprekke van haat vir wie ook al of 'n wrok of 'n wroeging of wie ook al nie. Dis gesprekke oor, as al ten minste in 'n kulturele konteks gepraat word, dis gesprekke oor Afrikanerskap en wat is vir ons belangrik en daar word liedjies geskryf en daar's kultuuraande by die dorp reël en ek dink die plek is baie meer word baie meer gedefinieer deur die mense wat daar bly, deur dit waarvoor hulle staan, as deur dit waarteen hulle is. En as jy tyd in die dorp spandeer, dan is dit jou ervaring ook. Dit is my ervaring as ek in Oranje met mense praat. Ernst, nou ja, jy moet nog môre ry en die president praat. Ons wil hoor wat hy sê. So ek het nog net so laaste drie vragies as wat vinnig kan net so aanraak. Agtergekom het van solidariteit en gesprekke met hom flip. Julle het 'n baie groot fokus op navorsing. Dink jy 'n klomp van dit wat die gemiddelde Afrikaner daar buite verstaan, is skeef getrek as gevolg van sosiale media of as gevolg van onkunde, terwyl dit wat julle uit julle navorsing uitsien iets anders wys? Ja, ek dink sosiale media het die vermoë om goed skeef te trek. Sosiale media is soos om is bietjie soos om op sosiale media te wees soos om in 'n kar te ry. En daar's regtig, dis nou meer as net 'n grappie, daar's eintlik al navorsing daaroor gedoen, die verband tussen padwoede en woede op sosiale media. Daar's 'n rede hoekom mense makliker woedend kwaad raak en op iemand skree as jy in 'n kar ry en dis dieselfde rede hoekom jy maklik op iemand skree as jy op Facebook is. En dit is jy voel jy's bietjie in 'n beskermde omgewing en daar's bietjie van 'n muur tussen jou en die persoon met wie jy praat. So jy kan makliker, jy hoef nie so bekommerd te wees, jy kyk nie die persoon in die oë nie. En ek dink so in sosiale media veral, dit word so gedryf deur wat kan ek nou op Twitter sê dat mense dit nou hertweet of hierdie tweet nou versprei of dat ek nou meer volgers kry, wat kan ek op Facebook sê dat die boodskap versprei en daai tipe goed definieer sosiale media wat maak dat sekere tipes boodskappe word versterk en ander boodskappe kom nie deur nie. En baie keer is dit juist, dis die meer populistiese tipe goed wat maklik versprei op sosiale media en die dieper goed is baie keer die goed wat wegraak op sosiale media. So dit is so, ek dink sosiale media vertroebel, as jy net op sosiale media kyk, gaan jy 'n wanindruk hê oor 'n klomp goed. En dit is ook so, ek dink jy kry ook 'n wanpersepsie oor iets soos rasisme byvoorbeeld.
is as jy na Twitter en Facebook kyk, dan sal jy dink hierdie land is op die punt van 'n burgeroorlog. Maar as jy in 'n swart, as ek as 'n wit persoon of as 'n Afrikaner in 'n swart gemeenskap gaan rondloop, jy sal soms iemand kry wat jou dalk snaaks aankyk, maar breedweg, so as ek met swart mense praat, ervaar ek goeie verhoudings. En ek ervaar by hulle baie van dieselfde frustrasies as wat ek het oor die land. En so jy, mense ervaar nie rasisme as jy in 'n winkelsentrum loop. Ervaar jy nie rasisme soos wat jy dit op sosiale media ervaar nie. En ook as jy meningspeiling sal oorlees oor, en daar word mense gevra, maar ervaar jy rasisme of hoe voel jy, dan sal jy die meeste mense dink eintlik dat rasisme is nie regtig so groot probleem in Suid-Afrika soos wat mense dink nie. Die hoeveelheid mense wat sê dis die grootste probleem in Suid-Afrika is onder 5%. Mense dink misdaad is 'n groot probleem en onderwys is 'n groot probleem en korrupsie en die tipe goed en hulle is reg. So ek dink dit is so sosiale media. Mens moet bietjie breër lees en breër gesprekke voer as net sosiale media. As dit jou enigste bron is, dan gaan jy gaan bietjie sukkel om tussen feit en fiksie te onderskei en ook samesweringsteorieë versprei ook maklik op sosiale media. En partykeer as jy net 'n bietjie breër gesels of bietjie breër dink of breër lees, dan kom jy agter hierdie teorie klink lekker as jy 'n videoetjie daarvan op Facebook verdeel of as iemand een of ander iets plasing maak op Twitter, maar daar's genoeg redes om te weet hierdie dra nie gewig nie. En ek dink dis ook hoekom jy gereeld sien dat mense vreemde goed op sosiale media versprei. So dis sosiale media is belangrik. Ek is nie teen sosiale media nie, maar ek dink mense moet dit sien vir wat dit is en mense moet dit in 'n bepaalde konteks sien en dit binne daai konteks gebruik. Net om perspektief te bou. 2021 beter of moeiliker as 2020? Die diplomatiese antwoord sal wees om te sê in sekere opsigte beter en in sekere opsigte moeiliker. Ek het 'n as jy dit nou naby aan die politiek daaroor. Ja. Nee, ek het 'n artikel geskryf wat op Marula Media is. Die artikel saam is ons moet nou al begin voorberei vir die wêreld post corona. En wat ek daarin sê is daar's 'n paar wêreldneigings in die wêreld en in Suid-Afrika wat ek dink 'n mens redelik met redelike sekerheid kan voorspel. Die een is die ons het al hoe meer mense hierdie jaar gesien wat praat van 'n wêreldregering en globalisering en sentralisering van mag in die wêreld en die goed waarmee die EU besig is, daai tipe goed dink ek gaan versterk. Maar die teenreaksie teen daai tipe goed het ook al hoe groter geword. Dit het al eintlik maar ek wil nie sê begin nie, maar dit het veral momentum gekry in 2016 met Trump en Brexit. En sedertdien al die politieke partye in Europa wat nou as ver regs beskryf word, wat nie noodwendig ver regs is nie, maar wat baie steun gekry het en gegroei het. So daai tipe goed dink ek gaan 'n mens, ek dink die identiteitsbewussyn gaan sterker word onder mense. Ek dink die ontnugtering met noem dit nou maar liberale demokrasie is reeds besig om te gebeur. Ek dink dit gaan voortgaan. Ek dink daar gaan al hoe meer die tendens wat ons reeds sien is dat lande wat na die val van die Berlynse muur demokratiese lande geword het, val weer terug weg van demokrasie af of weg van liberale demokrasie af. Nou goed, ek dink demokrasie is 'n goeie ding. Ek dink liberale demokrasie as jy die fokus so sterk op die individu sit ten koste van kultuur, dan raak dit 'n bietjie utopies en dit raak onrealisties en ek dink mense raak ontnugter daarmee. En Viktor Orban is 'n goeie voorbeeld. Hy het sy verkiesingsveld tog letterlik gedryf deur te sê hy is teen liberale demokrasie. As jy teen liberale demokrasie is, stem vir my. En dis hoe hy sy steunbasis gebou het. So daai dink ek gaan voortgaan. Ons sal sien wat nou in Amerika gaan gebeur as Biden wen of nou amptelik nou ingehuldig word. Beteken dit nie daar's 'n was dit Times dink ek wat gesê het as Biden die president is gaan hy die president wees in Trump se Amerika. En ek dink is 'n goeie kommentaar om te doen. Daar's 'n kaart, dis nogal 'n rowwe kaart as jy kyk na die kaart van Amerika, nie volgens die state nie, maar volgens counties soos hulle dit noem. En is nou ingekleur blou of rooi, is omtrent die hele Amerika rooi. Dis net hier by die steen waar dit blou is, waar daar natuurlik meer mense is. So daai tipe goed gaan voortgaan. Ek dink in Suid-Afrika gaan ons, ek dink die slegste nuus is die regering gaan sukkel om afstand te doen van hierdie magsbeheptheid wat hulle hierdie proetjie wat hulle nou gekry het tydens die inperking. Hulle gaan harder probeer sentraliseer, onteiening sonder vergoeding is nie van die tafel af nie. Daai tipe goed, ek dink in daai opsig gaan dit slegter raak. Ek dink hulle gaan meer nasionale demokratiese revolusie probeer dryf.
Maar die goeie nuus is ook, ek dink in hierdie, ons het dit met Etol gesien en nou nog meer, is hierdie burgerlike ongehoorsaamheid, waar mense net sê, ek steer my nie, hierdie wet wat die staat maak is so onbillik, ek gaan my net eenvoudig nie aan steer nie. Dit aan die een kant, en aan die ander kant raak het ook al hoe makliker om jouself te verskans teen die staat. Ek dink, dis nog te vroeg om te praat oor digitale geld, maar dit gaan dalk, oor 10 jaar gaan dit 'n baie groot rol speel, miskien versnel die ontwikkeling en is dit dalk oor 5 jaar, maar dit ook vir die staat al moeiliker gaan maak om belasting te hef. So ek dink die staat, oor die algemeen, maar spesifiek die Suid-Afrikaanse staat is soos 'n buffel wat gekwes is. Hy is eintlik nou op sy heel swakste, wat hy nog ooit was, maar daarom is hy op sy gevaarlikste. So daar's goeie nuus en slegte nuus. Ek dink is troebel waters wat vir ons voorlê, maar ek dink die goeie nuus, die goed om oor optimisties te wees, is daar's baie daarvan en ek dink ons moet net daai goed erken of besef en daarop bou. En as ek dink die grootste vraag van 2021 gaan wees, gaan jy die inenting vat? So kom ons hoor 'n bietjie oor jou. Wat sê jy? Gaan jy jou bout gee dat hulle jou spuit? Ek het om die waarheid te sê nie so sterk mening oor die inenting soos wat baie mense het nie. Ek sien daar's enorme gevegte oor of dit nou goed of sleg is. As dit verpligtend is, gaan ek 'n baie ernstige probleem daarmee hê. Ek dink as daar 'n inenting is en mense kan besluit of hulle dit wil vat, dan weet ek nog nie of ek dit sal wil doen of nie gaan doen nie. Ek sal maar meer gaan oplees daaroor. Vir my is die groot en dis nou weer die liberale waarde wat inkom. Die goeie deel van ek dink die liberale waardes, ek dink mense moet vir hulle self kan kies. Daai individuele vryheid is belangrik. Mense moet kan kies of hulle die inenting wil vat en as jy kies om dit nie te vat nie, dan moet die staat nie teen jou optree of jou verhoed om goed te doen of jou vryheid beperk omdat jy nie, jy weet, nie toelaat dat iemand 'n naald in jou lyf druk en jy moet goed inspuit nie. Dis as ons op daai pad is dit 'n baie gevaarlike paadjie om op te wees. Aras, dankie vir jou kuier. Ek het nog 1000 vrae wat ek jou wil vra, maar ons sal volgende jaar weer gesels. Maar jy is op pad op 'n hoe sê hulle 'n roadtrip, wat is dit in Afrikaans? op die lang pad. Op die lang pad. Jy gaan amper verlof hê. Ek weet jy werk nog so tussenin op, maar jy het kinders en jy moet pak en jy moet veilig ry môre. Hou vir jou op sê baie dankie dat jy saam met ons kuier het en dankie vir jou moeite met Afriforum en met ons mense oor die jare heen. Jy het jouself oor en oor al bewys en ek dink ek meen jy's nog jonk en ek dink daar's nog 'n groot en 'n lang pad voor vir jou, maar dankie vir dit wat jy doen en dit wat jy is en die net laat ons so lekker kan sit gesels. Ek verskriklik geniet en ek hoop julle ry veilig en geniet dit daar in Orania en groete in Prieska waar jy by die gelofte diens gaan wees. Ja, ach, baie dankie. En dankie ook dat ons met julle kan gesels en wat julle doen. En soos ek het in die begin gesê, ek kyk altyd julle program is lekker om nou op hom te wees ook. So ek seker ons sal nog in die toekoms weer gesels, maar dit was baie lekker geweest. Ek het dit baie geniet. Nou sê, dankie Ernst, waardeer. Dit was Ernst Roots. Jy het gekyk op Boer Media. Ons weet nie of ons nog 'n episode hierdie jaar gaan kan indruk nie, maar dankie vir julle ondersteuning deur die jaar. Dit was 'n ongelooflike avontuur hier by Boer Media en ons het met 'n klomp mense gesels, was bitter interessant en ek dink Ernst was 'n gepaste gas om ons laaste program mee af te sluit. Mag julle 'n geseënde tyd ervaar, mag julle as julle op reis gaan veilig wees, mag die genade van die Vader saam met julle wees in hierdie tyd. En ja, ons gaan nou kyk wat sê die president oor of ons kan vakansie gaan hou of nie. Tot dan, pas julle self op, is Rogga buite.